Die ANC is volgens die jongste Ipsos-peiling weer voor in die Tshwane-metrogebied. ANC-steun in die metropool het byna verdubbel en is nou op 47% na verlede week se 26%. Steun vir die DA het gestyg en die partij kan nie buite rekening gelaat word nie. Maybe some of the people were undecided who they are going to vote for, were people still disgruntled with the ANC and trying to come up with an alternative, but they are not finding that alternative. Of course, it also says much about the opposition parties that they have not been able to be an alternative. Die ANC het effens beter gevaar in die Nelson Mandelabaai metro, maar die DA het steeds 'n beduidende voordeel in die Oos-Kaapse gebied. Die swart, groen en goud kry 37% van die steun na die vorige opname se 30%, maar is steeds ver agter die DA se 44%. Toch is die impak van kleiner partye in die baai nog onseker. Die hele kwestie oor die United Front. Hoeveel stemme gaan hulle op hulle verenig? Ons weet nie tans hoe dit gaan wees nie. Ons weet ook nie met wie hulle moontlik gaan saamwerk in 'n koalisieregering na die tyd nie. In die Goudstad is die ANC voor die DA, maar die gaping is klein. ANC steun in die metropool is op 46% en die DA op 41%. Die EFF het hier 8% van die steun en al die ander kleiner partye 5%. Dit hang regtig af van hoeveel mense Woensdag gaan die besluit neem om te gaan stem. En dit sal bepaal wat die uitkoms in die stad Johannesburg is. Vir nou is alles egter nog blote peilings.